hartlike goeienaand aan elkeen, en ons is bly dat jy kon inskakel. Nog 'n Sabbatsopening klein gedeelte. Maar voordat ons begin, kom ons sluit die oë in gebed. Liewe Heer, ons is dankbaar vir die liefde, ons is dankbaar vir die genade, en dat jy ons weer eens in die einde van die werkweek gebring het. Dankie dat ons die voorreg het om weer eens die woord te open, en weer eens een bykie kan gesels oor jy liefde en jy karakter. Maak ons verstand en nou helder, gee ons die insig, sodat ons op die einde ietsie meer van jy kan verstaan. Ons bid en vra nie omdat ons het verdien nie, maar in Jesus naam alleen. Amen. In ons geheeltekstie wat ek wil bring is in Galasiërs 6 vers 2, en dit is een baie bekende gedeelte, en dit sê die volgende, dit sê, dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Nou, jy weet, wanneer mens na een voertuig kyk of een motor kyk, is daar baie komponente wat het maak werk. Byvoorbeeld, jy die elektrisiteit van die batterij nodig, staat er om die engine aan die gang te kry en te maak loop. Dan het jy, as die engine nou loop, kan nog steeds niks gebeur tot jy nou nie die ratkas het, wat om in een rat sit en hierdie ratte aan mekaar sit, om een momentum te maak, begin aan die beweeg te kry en voor en toe te beer nie. Maar dan, wanneer hy nou begin draai en die ratte loop, dan jy nog steeds wiele nodig, want sonder die wiele wat daar is, dan ry jy nêrens heen nie, jy spin het in die lug. En al hierdie dinge is verskillende komponente om hierdie motor te maak werk. En wanneer jy dit nou by mekaar sit, dan kom jy achter, maar jy het alles nodig om hierdie voertuig te maak werk. Maar daar is een probleem, en ons het nie by dit eers uitgekom wanneer by die voertuig kom nie. Die een probleem is, ek kan al hierdie komponente, die engine, die batterij, elektrisiteit, die ratkas, die wiele en alles, maar as ek het by mekaar sit, dan let het op die grond en gaan nog steeds nêrens heen. En jy sien, dit is waar die onderstel dan by mekaar kom. Want die onderstel is eintlik die steuningsstelsel van die hele motor. Wanneer, as jy nie onderstel het nie, dan kan niks in die lug hang nie, dit kan nie kant toe nie, dit kan nie vastgemaak word nie. So die onderstel is waar alles dan aan mekaar gesit word, om hierdie voertuig dan moontlik te maak om te beweeg. Die wiele wat in die kant vastkom, die engine, alles. En nou dat die onderstel is, nou bied dit 'n voertuig en 'n motor wat dan vorentoe beleef. Jy sien, baie keer in ons Christelike lewe is dit baie dieselfde. Jy sien, ons dink dat genoeg Bybel lees, net te bid, net om al hierdie dinge te doen soos wat ons het leer van kleins af is genoeg. Maar miskien mis ons dalk ietsie kleins wat belangrik is, en dit is waar ek vanavond ook met julle wil gesels is, die ondersteuningstelsel. En dit is die ondersteuningstelsel wat ek hoop die kerk ons medebroers en sisters ons kan bied. Want sonder hierdie ondersteuning is die lewe maar redelik alleen en moeilik. En ons probeer die wêreld en sy probleme kop aan kop vat, maar dit wil nie werk nie. Ons sit miskien in 'n situasie waar ons vra, maar Here, hoe het ons hier gekom? Maar omdat ons in die ondersteuningsstelsel nie sit, ons dalk alleen daarso. En dit is wat belangrik is van hierdie ondersteuningsstelsel. En ek wil graag iemand van my blaai na Prediker toe, en Prediker het so 'n mooi gedeelte waar hy dit prakties illustreer rondom 'n ondersteuningsstelsel, nie net jy alleen of ek alleen nie, maar iemand wat langs jou staan. In Prediker 4 vers 10 begin hy en hy sê, want as hulle val, kan die een sy maat optel, maar weet die een wat val sonder dat daar 'n tweede is om op te tel. So wanneer jy 2-2 loop in 'n pad af en die ene val, kan jy hom gryp, jy kan hom optel, jy kan hom help. Prediker 4 vers 11 sê verder, as 2 by mekaar lê, kry hulle warm. Maar hoe kan een alleenig warm word? Nou sê hulle sê ja, maar dis nou maklik met die huwelik en so aan, maar ek dink die al my manne kan onthou die koue dae waar hulle rug teen rug met mekaar gelê het net vir 'n bietjie hitte. 2 kan warm word, 1 kan nie alleen warm word nie. En dan
die laaste versie daar is in 12, wat sê, en as iemand die een aanval, kan twee hom teenstand bied, en 'n driedubbele lyn word nie gauw gebreek. Jy sien daar ondersteuning, hoe dit van toepassing is op my en op u, wanneer het kom by die ondersteuning. Hulle sê navorsing het die volgende bewys rondom sorgsame ondersteuning wat kan gebied word of ontvang word. Dit gee eerstens mense 'n langer lewe. Baie interessant. Sommige mense het baie vinniger herstelling uit siektes of moeilike situasies uit waar hulle kom. Ek sien dit veral waar my vrou werk dat dit so is. Aanvaarding. Vinniger aanvaarding, miskien wanneer ons net reg doen en ons het 'n bietjie hulp nodig, maar soms wanneer ons fouteer, dan is al beter aanvaarding wanneer ons meer mense kry om ons te help om uit hierdie foutering uit te kom. Dus lê die kern by die mense ondersteuning en hoe hy daai ondersteuning dan ontvang. Ek onthou so rukkie terug, eintlik is dit klompie jare terug, ek dink dit was amper 10 of 12 jaar terug, ek kan ook nie meer onthou nie, maar ek het 'n vriendin gehad wat een baie slechte ding deurgaan het, wat ek dink nie alleen het, sy is nie, en baie vrouens was haar eerste miskraam gewees, en die rede wat ek weet is, na die tweede miskraam wat sy gehad het, het sy my die story vertel, waar die eerste keer wat gebeur het, het sy so ongemaklik gevoel, en sy wou dit nie deel met mense, sy wou dit nie eens deel met die kerkmense, en sy sê dit het baie moeilik gegaan, maar hulle wou so bitter graag nog kinders gehad het, en toe gebeur al 'n tweede miskraam wat baie sleg is. Maar hierdie ronde vir een of ander rede besluit sy, ek gaan my vriende laat weet, ek gaan die gebedsgroepe laat weet, ek gaan die bidmense laat weet, ek het nodig om met iemand te gesels, nie net al direct nie, maar indirect. En in hierdie gebeur al toe 'n wonderlike ding. Met hierdie wat sy dit uitstuur na die kerk en die gebedsgroepe, begin sy mense kry wat daar bel vir ondersteuning, mense wat WhatsApp stuur, kort boodskapies. Maar sy sê die tweede ronde het so veel makkeliker gegaan, want net hierdie klein boodskapies wat mense somtyds stuur, gee jou krag vir 'n nuwe dag, vir 'n nuwe lewe. En so bou mens weer die lewenslus op, wanneer jy hierdie ondersteuning kry uit jou mense en die kerkmense uit. En dan het jy nuwe krag om die dag weer te hanteer. Dus is dit 'n Bybelse beginsel as ons dink hoe Jesus omgegee het en hoe Jesus geondersteun het in sy wandel hier op aarde. Daar is ewe skielik mense, as ons kyk na Jesus se voorbeeld waar hy kyk en hy kyk na mense wat niemand eers wou na kyk nie. Die fariseers en sadiseers wat daar voor in die tempel staan, maar eintlik wil hy niks met die mense te doen hê nie. En ewe skielik stap Jesus in en hy begin aan ondersteuning bied en mense se lewens verander. Nie met geld nie, nie met rykdom nie, nie met wêreldse dinge nie, maar iemand wat net omgee en sê, ek is hier om te help. Jy weet in Spreuke 18 vers 24, dink ek baie keer aan my kerk en my mense, want ons baie keer mense wat sit en dalk glad nie familie het wat ondersteun nie. Spreuke 24 in die ou vertaling lees as volg, hy sê, 'n man met baie vriende word gereuneer, maar daar is 'n vriend wat sterker aanhang as 'n broer. Nou die 2020 vertaling sê hom vir my so klein bietjie beter amper, wat maar eintlik dieselfde op uitkom, en het gaan oor daai sterkere vriend. Die sterkere vriend is daai een wanneer ek en jy nie meer dalk familie het nie, ek dink dalk aan die ouer mense, kinders is oor see, daar is nie meer daai ondersteuning wat nodig is. Maar toch sê Spreker dit so mooi, hy sê daar is 'n vriend wat 'n sterker aanhanger is as jou broer. En dis waar ek glo die familie in die kerk inkom. Ek onthou in die tyd toe my pa in afsterwe was en die hele lewe die mekaar is, hoeveel mense het ons oproepe gekry en geondersteun in die kerk waar hulle kon, het sy dit kos is, koeldrank is, wat dit ook al kan wees. En dit was net wonderlik gewees, want die dag as jy daar so sit in moedverlore straat, dan ewe skielik kom jy oproep deur van ergens af en jou hele dag is gemaak en jy het weer moed om 'n volgende dag in te gaan. En dan, 'n baie belangrike ding, dink ek, wanneer dit kom by ondersteuning is, wat ons moet onthou is, dat ondersteuning meen om te gee. Die ontvang is die een gedeelte, maar het begin by my en het begin by jou wat moet gee, nie ontvang nie.
Want jy sien, hoe meer ons begin gee van onsself en van God se tyd gee aan mense, dan begin die lewe heeltemal verander. Jy sien, hoe meer ons wil gee, hoe meer wil ons gee. Dit is eintlik ongelooflik hoe dit werk. Dit is, die eerste stap is moeilik, maar wanneer het by die tweede en die derde stap kom, dan raak het amper 'n lewensstyl. En dan denk ek op die einde van die dag is het ook belangrik om mense te bedank, vooral mense wat ook net gebid het, groepe wat gebid het, want op die einde van die dag wil allemaal daarom net een dankje. Ek hoop dat dit ietsie vir jy beteken het, en dat ons weer eens sal besef dat ons as mense wat sit in die kerk self, wat die mense is, is een ondersteuningstelsel vir elke individu daar aan die binnenkant, maar ook aan die buitenkant, daar in die wereld wat stikkend is, is ons die ondersteunende stelsel. Ons moet hulle kan ondersteun wanneer hulle teen die grond is. Die vers waarmee ons begin het, Galasiërs 6 vers 2, som het maar net mooi op. Dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Meer as dit kan ek nie sê nie, want ons weet ons wil in die wandeling van Christus wees en in sy liefde. Kom ons bid saam. Liewe Heer, ons is dankbaar vir die liefde en die genade. Ons is dankbaar dat U ons in 'n posisie gesit het waar U vir ons 'n kerk gegee het en waar ons as mense by mekaar kan kom. Maar nie net by mekaar kom om U te loof en te prys, Here, maar waar U ons die voorreg bied om 'n ondersteuningsstelsel te wees vir almal wat om ons is. Somtyds wil ons dink is net die kerk self, Here, maar toch dink ek dat ons is 'n ondersteuningsstelsel ook vir die wêreld. 'N gebroke wêreld wat nie meer weet waarheen om te gaan of waar die uitkoms is nie. En daar waar ons die antwoorde het van 'n God vol liefde en vol genade. Ag Here, mag ons in ons hartsbegeerte uitvloei van ondersteuning. Mag ons behoeftes tweede sit en uitreik na ons naaste mense, na ons broers en ons susters in die kerk, waar ons weer daar groot verdrukking is, maar dan ook so in elkeen in die wêreld. Mag ons weer eens besef hoe belangrik is die kerk, hoe belangrik is ons ondersteuning binne in hierdie gemeente, maar ook teenoor elkeen. Wees in hierdie ure saam met ons, maak ons nou rustig en kalm, en wees met elkeen wat nie die voorregte het wat ons het nie. Aan U kom die lof, die eer en die heerlikheid, en mag U verheerlik word, in Jesus naam. Amen. Dankie vir julle saamkyk, dankie vir julle luister, mag jy 'n rustige aand hê tot ons mekaar weer sien. Totsiens.